Hierdie week in Bravo. Ons onthou Mango Group se 30ste bestaansviering. He was saying, "Can you rehearse tomorrow night and the next night? We have a gig on Saturday." Vier weer Sari tydskrif se 70ste verjaarsdagpartytjie. Sari gaan weer same syn en ek dink dit is wat jy om 'n lang tafel kry. En draai nog 'n slag by die Landbouweekblad se eeufees. Jongens, as jy nou kyk te van die boere op die voorblad is ons beslis seksie van die diere ook. Dis Bravo die Sondag 7:30 net op kyknet.